Wat my van ons as Christene frustreer, is dat ons so maklik oor God se woord praat, maar eintlik so min tyd in dit spandeer. Ek dink een van die redes hoekom mense sukkel om sinvol Bybel te lees, is omdat hulle nie weet wat om te lees nie. Ek meen, waar begin jy? Hoe verstaan jy wat jy lees? En hoe maak jy dit op jou lewe van toepassing? Wanneer ek my Bybel lees, het ek 'n behoefte om God se stem te hoor en ek verwag regtig dat hy met my gaan en wil praat. Ja, 'n liefde vir die Here en 'n liefde vir sy woord loop waarlik hand aan hand met mekaar saam, né? Maar tog is dit makliker gesê as gedaan. Vir baie van ons as Christene is 'n liefde vir die woord meer 'n stuk kopkennis as 'n stuk hartkennis. Ons voel ons moet sê die Bybel is belangrik vir ons en ons hou van die Bybel in ons lewens en so aan, maar in praktyk sukkel ons so daarmee, né? Ons weet nie aldag waar om te begin lees nie. Ons weet nie hoe om dit te verstaan nie. Ons weet nie hoe om die leefwêreld van die Bybel en die konteks daarvan nader te bring aan my leefwêreld en aan my konteks nie. Nou, hoe maak ek dit van toepassing op my lewe nie. En met die gevolg is dat ons as Christene nogal die Bybel ongereeld lees of baie lukraak lees. Ons boer in die ou bekende gunsteling gedeeltes sonder om ook die ander gedeeltes, die diep ryk gedeeltes van God se woord ook te ontdek nie. Of nog erger, ons besluit om die Bybel heeltemal te vermy, né, en ons lees net goede wat ander ouens skryf oor God se woord. Ons lees byvoorbeeld net dagstukkies, sonder om ook tyd te spandeer self in God se woord. En die gevolg is dat ons eintlik nie kan begin praat in die kerk vandag oor die ontwikkeling van disippels, die kweking van mense wat navolgers is van Jesus in murg en been, as ons nie ook praat oor hoe ons omgang met sy skrif nie. Ja, disippelskap is baie meer as net om Bybel te lees. Om 'n disippel te wees is baie meer, dis baie dieper as net om Bybel te lees. Maar nou is dit ook so, dat daar is nie iets soos 'n disippel, 'n navolger van Jesus in murg en been, wat geen erns het en geen belang het met God se stem in sy of haar lewe nie. As 'n teenvoeter vir hierdie massiewe probleem onder ons as Christene, wat ons het om 'n Bybel binne in 'n Bybel te hê, né, dat ons altyd boer in dieselfde ou bekende gedeeltes, het daar hierdie gebruik ontstaan om met 'n leesrooster te werk. 'n Leesrooster is eintlik maar die gedagte om op 'n baie sistematiese, stelselmatige manier jou weg deur te fundeer die skrif. En dis baie sinvolle manier om stilte tyd te hou. Daar so in die Bybel is daar so altesaam net so onder die 1200 hoofstukke. Omtrent 260 daarvan is van die Nuwe Testament en so in die omgewing van 930 is Ou Testament. Dit beteken as jy die Bybel as wou lees in 1 jaar se tyd, as jy daardie voorneme gehad het, dan moet jy rofweg 3 tot 4 hoofstukke per dag lees, elke dag om jou Bybel deur te lees. Nou, dit is doenbaar. Maar mense wat dit doen, ondervind gewoonlik een van 3 probleme. Die eerste probleem is, as jy sou besluit om jou Bybel deur te lees in 1 jaar se tyd, jy moet 3 tot 4 hoofstukke dag lees, dan moet jy nogal vinnig lees. Jy moet druk om deur te kom elke liewe dag. En toe ek het gedoen het, het ek gevind dat ek baie min tyd aan die einde van elke keer wat ek gelees het, tyd oorgehad het om die boodskap eintlik te internaliseer en vir myself af te vra, maar wat beteken dit vir my? Tot op so 'n mate dat ek eintlik gevoel het, maar baat dit my enigszins ietsie? Ek kan die boksie tik. Ja, ek het vandag se hoofstukke gelees, maar dit het nie met my besig gewees nie. Want ek jaag so, ek druk so om deur die dag se leesrooster te kom. Die tweede probleem wat 'n ou tipies kan ondervind as jy sê jy wil 3 tot 4 hoofstukke 'n dag lees, is dat as dit sou gebeur dat jy eendag agterraak, iets gebeur, jy raak eendag agter, moet jy die volgende dag sommer 8 hoofstukke lees, of jy is 'n naweek verskriklik besig of ergens weg of iets gebeur dat jy 'n naweek nie kan nie, dan moet jy maandagmôre inklok met 12 hoofstukke wat jy moet lees. En die probleem is met ander woorde net die volhoubaarheid daarvan om 'n hele jaar lank elke dag 3 tot 4 hoofstukke 'n dag te lees.
Die tempo is net ongelukkig te veel vir die meeste van ons. Die derde type probleem wat 'n ou ondervind as jy so benadering ook sou volg, is net nog gewoon die begrip daarvan, die verstaanbaarheid daarvan. As jy 3 tot 4 hoofstukke 'n dag lees en jy verstaan nie wat jy lees nie, jy kan dit nie interpreteer of nader bring aan jou leefwêreld nie, dan gaan jou wiele afval. Jy gaan moed opgee met hierdie briljante voorneme van jou om deur die Bybel te werk, maar dit gaan net vir jou voel, dit is nie relevant tot jou leefwêreld nie. En dan gaan jy ophou. En precies om hierdie rede, dink ek dat die Bybelskool vir Bereane die antwoord is vir jou probleem. Ja, die Bybelskool vir Bereane kry sy naam na aanleiding van daardie pragtige gedeelte in Handelinge 17. Dis net so na die oproer in Thessalonika en die gelowiges smokkel mos vir Paulus en vir Silas uit daar na Berea toe in die aand. En daar aangekom in Berea begin Paulus hulle ook daar met mense te praat. En dan staan daar dat die mense van Berea ontvankliker was as die mense van Thessalonika. En dan staan daar hierdie pragtige treffende gedeelte dat hulle met groot belangstelling geluister het na Paulus en elke dag die skrif self ondersoek het om te sien of dit is soos Paulus sê. Kan jy dink, dit sê vir ons ietsie oor die hart van hierdie mense en hoe ernstig hulle die woord opgeneem het. En kan jy jou indink dat die Bybel so ietsie van ons sou kon sê in hierdie geslag se Christene, se gelowiges, dat ons ook Bereane sou kon wees. Die gebruik het toe ontstaan onder Christene dat hulle van iemand sal praat as sê daardie persoon is 'n ware Bereaan. Dit is besommer net eintlik 'n liefdevolle manier om te sê daardie persoon, dis nou iemand wat nie tevrede is daarmee dat iemand anderste hom of haar die hele tyd moet geestelik kos gee nie. Daardie persoon ontdek self, maak self erns met God se woord. En dit is presies wat die Bybelskool vir Bereane wil doen vir jou. Die Bybelskool vir Bereane is 'n inisiatief wat jou wil help om die hele Bybel te ontdek. Die Bybelskool vir Bereane doen dit aan die hand van 'n leesrooster wat jou stelselmatig deur die Bybel gaan neem op 'n maklike volhoubare tempo. Nie 3 tot 4 hoofstukke 'n dag vir 1 jaar lank nie, maar eerder 1 hoofstukke 'n dag vir 3 jaar lank. Maar ons gaan jou nie net aan jou eie oorlaat en sê hoor hier is die leesrooster en gaan en daar as jy op jou eie, jy moet nou self sien kom klaar nie. Een keer 'n maand is daar 'n toelichting sessie, 'n Bybelskool, wat belangrike agtergrond inligting vir jou gaan gee. En wat ek glo wat lekker interessant is en wat eintlik die Bybel die konteks daarvan gaan lewendig maak en vir jou gaan wys hoekom dit relevant is tot jou lewe. En na afloop van die Bybelskool sessie wat die maand wat kom se gedeeltes hanteer, dan gaan jy huis toe en jy gaan lees daardie maand se gedeeltes. Jy wees 'n Bereaan en jy gaan maak erns self met die woord van God. Die leesrooster is so saamgestel op 'n baie unieke manier dat jy in 1 jaar se tyd deur die elke soort genre wat in die Bybel is, geneem gaan word. So jy gaan nie in 1 jaar se tyd deur die hele Bybel kom nie, in 3 jaar se tyd wel, maar in 1 jaar se tyd gaan jy 'n goeie gevoel kry van elke soort genre wat daar is. En verder is hy so ook opgebreek, dat jy nie gaan vasval in boeke, sê nou maar 66 dae lank agter mekaar in Jesaja spandeer en dan val jou wiele af en jy word moedeloos nie. Nee, die boeke is, die leesrooster is so opgebreek, vol aan die hand van die natuurlike opbou en struktuur ook van die Bybelboeke. So ons wissel dit af met ander gedeeltes, sodat jy die hele tyd, dat daar 'n nuuskierigheid bly by jou om aan te hou ontdek. Maar in 3 jaar se tyd gaan jy die hele Bybel ontdek het.
Ja, wanneer ons met mense praat oor die Bybelskool vir Bereane en verduidelik dat hierdie Bybelskool eintlik geskoei is op Handelinge 17, die patroon wat ons daar raak sien van eers agtergrondinligting gee en dat dit dan 'n ontdekkingstog van stapel stuur, dat mense terug gaan huise toe en self die woord onder oë neem. Wanneer ons met mense daaroor praat, is die reaksie altyd dieselfde. Vertel ons meer, waar kan ons meer inligting kry? Hoe kan ons deel word hiervan? So laat ek jou vertel wat die stappe is wat jy kan neem om ook in te skakel by hierdie beweging van Bereane. Jou heel eerste stap wat jy moet neem is om te gaan registreer. Nou as jy enigszins soos ek is en jy hoor die woord registreer, dan staan jou nekhare seker so oorent en dan dink jy ook papierwerk, admin, rompslomp, maar nie hier nie. Dit is so maklik as wat dit kan kom. Al wat jy doen om te registreer, is jy gaan na die webtuiste www.bybelskool.co.za en jy gaan registreer daar met jou e-posadres. Dit is verskriklik belangrik dat jy wel registreer. Die rede is, as jy registreer, kan stel dat ons in staat om deurgaans vir jou op hoogte te hou van nuwe hulpmiddels wat gepubliseer word om jou te help om die Bybel beter te kan verstaan. En as jy nie registreer nie, dan kan ons nie jou vrae ontvang oor die afgelope maand se gedeeltes wat jy gelees het en dalk nie verstaan het nie. So die registrasieproses is verskriklik belangrik. Jou tweede stap wat jy neem is om die leesrooster af te laai. Dit is beskikbaar ook op dieselfde webtuiste en jy gaan dadelik gesien het, as jy hom afgelaai het, gaan jy dadelik sien, dit is nou maand so en so en ons hanteer in hierdie maand Bybelboeke X, Y en Z. Onthou, jy kan enige tyd in hierdie 3-jaar siklus inskakel by die Bybelskool. Maak nie saak, wanneer jy gaan begin nie, jy gaan weet, van daardie dag af, oor 3 jaar van nou af, gaan ek deur die hele Bybel gewerk het. So jy kan op enige stadium inskakel. Laai net die leesrooster af, kyk watter maand is dit en waar trek die Bybelskool. Die derde stap wat jy neem, het juist te maak met die patroon wat ons hier in Handelinge 17 kry, namelijk om eers toelichting te kry. Jou derde stap is skakel by die Bybelskool in. Die Bybelskool gee vir jou die agtergrond oor wat aan die gebeur is in die Bybelboeke wat jy hierdie maand gaan lees en hoekom dit relevant is vir jou lewe. Dit is natuurlik altyd lekkerder en beter om in mens in te skakel by die Bybelskool en fisies daar te wees. Ne? Maar hier, die Bybelskool van Bereane is so gebou dat jy dit ook aanlyn sou kon doen en dat jy ook toegang tot al die agtergrondkennis kon kry deur aanlyn die media net af te trek en dit ook te luister op pad werk toe of miskien in die aand te kyk wanneer jy voor jou rekenaar sit. Die vierde stap wat jy neem is om dan te begin lees, om 'n Bereaan te wees en erns te maak met God se woord. Om jou neus in die Bybel te steek met die verwagting dat die Here met jou wil en gaan praat. Dink vir 'n oomblik na oor die stand van jou huidige stilte tyd. Wat is die rol wat die Bybel op die oomblik in jou stilte tyd speel? Hoe groot of hoe klein dalk ook al. Bevredig jou stilte tyd op die oomblik. Groei jy as gelowige? Dan dink jy oor waar jy kan wees in 3 jaar se tyd van nou af. Oor 3 jaar van nou af, hoef jy nie meer te dink aan die Bybel as 'n groot taboe wat jou onseker en bang laat voel omdat jy nie weet wat hier aangaan nie. Dis moontlik dat jy oor 3 jaar van nou af 'n diepe, diepe kennis en begrip het van wat in die bladsye van God se woord aangaan. Kom sluit aan. En kom word deel van hierdie beweging van gelowiges wat God se woord na ons lewens toe wil bring en wil erns maak daarmee.